Goeiemôre. My naam is Willie Cilliers, voorsitter van die AAU in die Wes-Kaap. Die Wes-Kaap regering het in 'n verklaring alarm gemaak oor die verspreiding van die COVID-19, natuurlik die virus hier in die Suid-Kaap en spesifiek George. En syfers genoem, so spesifiek George wat 623 aktiewe COVID-19 gevalle het, die hoogste natuurlik in die Wes-Kaap. Om daardie rede doen ek 'n baie baie dringende beroep op besighede in die Suid-Kaap, en dan sê ek besighede van klein tot groot. Of jy nou 'n taxi bestuurder is, of 'n taxi eienaar is, of jy nou 'n spaza shop eienaar is, of jy 'n restaurant besit, of die grootste besigheid in die Suid-Kaap, om daadwerklik planne te maak om die COVID-19 protokolle op te skerp. Nou die protokolle behels baie duidelik dat almal maskers moet dra. Moenie persone in jou werksplek of jou besigheidsperseel toelaat wat nie 'n masker aan het nie. Baie dringend. En ek wil selfs sê vir die taxi eienaars, moenie toelaat dat mense in jou taxi inklim sonder dat elkeen van die mense daar natuurlik 'n masker dra nie. Hierdie virus kan net bekamp word as ons hierdie protokolle handhaaf. Die tweede dringende punt is natuurlik dat ons die aktiewe of die 1.5 meter afstand tussen mekaar moet hou. En die derde belangrike punt natuurlik is dat ons hande gereeld sal moet was en moet saniteer. Of jy nou in 'n taxi klim of jy 'n klein besigheid instap, maak seker jou kliënte doen die nodige protokolle om seker te maak natuurlik hande word gewas. Verder as besigheidseienaars doen ek 'n beroep, as jou personeel sekerig voel, dan moet julle toelaat om in die huis te bly, maar baie belangrik dat hulle dan ook die COVID-19 hulplyn sal skakel en kyk of daar nodig simptome te bespeur is in terme van die ongesteldheid wat hulle tans natuurlik onderlede het. Ons kan net hierdie virus beskerm of hierdie virus bekamp as ons saamwerk om dit te versprei. U weet dat die Suid-Kaap natuurlik is absoluut afhanklik van die toerisme wat hier na die Suid-Kaap toe kom, en gewoonlik hierdie tyd van die jaar is daar 'n afskaling natuurlik in ons werkslading. Ons is besig met jaareindfunksies, ons maak gereed vir die Desember vakansie. En die beroep is dat alle besighede hulle protokolle sal verskerp. Want as die regering strenger inperkings sou aankondig vir die Suid-Kaap, gaan dit beslis katastrofiese effekte hê op die ekonomie van ons streek. So my dringende beroep is op alle besighede om seker te maak dat die protokolle gehandhaaf is en gehandhaaf word. Natuurlik ook jou personeel wat siek is, maak seker dat hy by huis bly om seker te maak hierdie virus word op so 'n manier natuurlik ook bekamp. Maar ek wil verder gaan om te sê dat as inwoners van die Suid-Kaap, as jy in die straat of in die winkel beweeg en jy sien 'n ander persoon wat nie 'n masker in het nie, moet jy so ver kan gaan om hom vriendelik te vermaan om asseblief 'n masker te kan dra. Want as ons mekaar nie gaan verskerp in terme van die protokolle nie, selfs op straatvlak nie, dan gaan ons probleme optel. So groot versoek van die AAU se kant af, laat alle inwoners, alle besigheidseienaars in die Suid-Kaap sal saamwerk. Ons het die groei in die Suid-Kaap ekonomie baie, baie dringend nodig, en om daai rede hierdie versoek dat ons sal saamwerk om seker te maak hierdie virus word so gou moontlik bekamp en nie verder versprei nie, en daardeur ons ekonomie in die Suid-Kaap te laat groei.